In die tonnel rugby nuus is dat die Springbokke komende Saterdag die eerste van twee toetse speel teen Italië. Die eerste toets is in Pretoria op Loftus Versveld. Maar nuus uit die Springbokkamp is dat Jean Kleyn die slot ongelukkig beseer is. Hy het 'n besering opgedoen in die wedstryd wat die Springbokke teen die Barbarians met 54-7 gewen het. Hy sal drie toetse nou mis, maar hy sal nie kan speel in die twee toetse teen Italië komende Saterdag en die 12de Julie nie. Ook nie die 19de Julie kan hy ook nie teen Georgië speel nie. Dit is Rassie Erasmus, die afrigter van die Springbokke, wat sê dat hulle gaan nie 'n nuwe slot in die groep insit nie. Daar's genoeg slotte om nou vir hierdie drie wedstryde diens te doen. So dis die Springbokke wat in 'n moeilike omstandighede, nat en swaar en reënerige omstandighede in die Kaap, het hulle gewen met 54-7 teen die Barbarians, 'n goeie wen. Maar dis ook Italië wat gewys het hulle gaan baie moeilike teenstanders wees in Pretoria. Hulle het van Namibië gemaklik gewen met 73-6. Dit was al Vrydag gewees. So eerste van twee toetse komende Saterdag in Pretoria. Dis op Loftus Versveld, die Springbokke teen Italië. Die tweede toets die 12de Julie in Gqeberha.